Welkom by Cooking for Fun Twins. In vandag se video gaan ons julle wys hoe om spaghetti bolognese te maak. So kom ek sê gou vir julle die bestanddele. Eerstens kort jy 1 kg maalvleis, 30 tot 60 ml olie en botter, 2 knoffelhuisies gekap, 2 groot eie gekap, 1 tot 2 wortels gerasper, 1 blik tomatiesous, 10 ml droë basil en dan 60 tot 30 ml tomaties sous, 10 ml sout, 2 ml peper, en dan knypie neutmuskaat, 1 selderystingel, 400 ml water en dit is alles wat jy nodig het. So ek gaan begin om die wortels begin rasper. Henry gaan begin om die maalvleis gou gaar te maak. Maalvleis. Okay, so ek gaan gou 'n rasper kry. Henry, rasper. Julle, so welkom terug. So ek is net gou besig om die seldery klaar te sny. Onthou net om die blare af te sny. En ek is besig om gou die maalvleis te braai. Klaar die eie gedoen. Ek gaan nou die wortels doen. Sien julle nou weer. Ek julle, so ek is nou klaar die eie gesny. So Henry is dit gou nog besig om die laaste maalvleis gaar te maak. En dan het ek klaar die eie gesny en nou gaan ek die eie braai. Julle, en ons gaan nou die knoffelhuisies doen. Julle, so eerste stap wat jy moet doen is jy moet die eie nou en die wortels. Julle, so julle moet die eie, wortels, seldery en knoffel moet julle byvoeg by die eie. Dis wat jy alles moet saam. So die wortels, die seldery en knoffel en dan die eier moet jy saam braai. En onthou net om sout by te gooi. Julle, so nadat ek klaar alles gemeng het, gaan ek net ook peper bygooi. Julle, so kom ek wys gou vir julle hoe dit lyk. So die maalvleis lekker gaar. En dan hierdie is die res van die maalvleis. En dan hierso is my wortels, eie, selderye en ja, en dan knoffel. So ja, dit lyk so. So nou wat ek gaan doen is ek gaan die maalvleis, nou as dit alles klaar gaar is, gaan ek die maalvleis met die selderye, die wortels en die eie saam meng. So ja, en dan keep ons julle updated. Okay julle, so nou gaan ons 'n blikkie tomatie vat en dit daarin gooi. En dan die tomatepaste, 50 gram. So wat ons nou gaan doen is ons gaan daai meng met die maalvleis en al daai goeders wat ons saam met die maalvleis gemeng het. Okay, so as daar te min vloeistof is, gooi 'n halwe blikkie kookwater in. Sommer van die, en dan as jy klaar halwe blikkie kookwater hierin is, gooi dit net in die bakvleis. Okay, nou kom ek gaan julle 'n update. So hierdie is hoe dit gaan. So ver. Dit lyk baie lekker en dit ruik verskriklik lekker. Hendra is nou besig om dit te roer. So ja. Onthou net om sout en peper te gooi. Okay, julle, so ons gaan nou 'n bietjie oregano ingooi. So ons gaan net soos oregano. Ek kan dit nie sê nie, maar ons gaan 'n bietjie van die ingooi. Oregano. Oregano. Okay. Gooi soveel soos wat jy nodig het, want dit is baie. Okay, dan sê ons kom nou weer terug. En dan gooi jy so 'n teelepel sweet basil. Okay, dan moet jy die deksel opsit en dan die ding laag sit. Okay, julle, so dan met die pasta gedeelte. Jy sit kookwater in, 3 ml, Nee, wel, 3 liter. wat 3 liter, sorry, 3 liter water en dan laat jy dit kook. Jy moet sout water, jy moet Sout sout bygooi. Jy moet sout in die water ingooi. As jy proe, dan moet proe soos die see. Wag Seewater. tot dit kook, dan sit jy die pasta in van 8 tot 9 minute. As jy sien dit proe reg en gaar, dan is dit reg. Okay, dankie julle. Baie dankie dat julle kom kyk het en ons sien julle op 'n ander dag. Bye.